Goeiemôre. Baie baie dankie dat julle saam met my kom aanbid het. Ons is ons kan so voel in die weer, daar kom groot reën. En ek kan by die boere sien, daar is 'n groot verwagting van goeie tye. Ons bikers sal so 'n bietjie by die huis bly vir 'n dag of twee, sodat julle kan reën kry. Dis wonderlik om saam julle te wees. Kom ons maak ons hoe toe en bid ons net eers saam. Ag Here, dit is so 'n onbeskryflike voorreg om saam met miljoene mense reg oor die wêreld tyd te maak, om mekaar te kom aanmoedig, mekaar in die oë te kom kyk, loflied saam te sing, en dan, Here, die afwagting, dat U wat ons ken, in 'n geleentheid soos hierdie, ag nee, doen dit die hele tyd, maar ook in geleenthede soos hierdie, 'n baie spesifieke woord en 'n baie spesifieke tyd vir ons het, en dat U kom, Gees van die Here, en dat U tyd maak, om by elkeen ons te kom stilstaan en sê, ek wil hê jy moet dit hoor, ek wil hê jy moet dit hoor. Dankie daarvoor, Here. Seën ons saam wees, soos wat net U kan, in Jesus naam. Amen. My gebed is dat U genade sal ken, en vrede, en dit in oorvloed deur die kennis van God ons Vader, sy Seun die Here Jesus Christus, en dit alles deur die werking van die Heilige Gees. Ek wil vra om saam met my twee liedere te sing, ons gaan eers Psalm 33 sing, vers 1, 2 en 7, En dan gaan ek vir jou die eerste paar verse van Hebreërs lees, die brief Hebreërs. Ek gaan nou in die Heres van die Eredienst vir jou baie vertel, vooral van die eerste vier hoofstukke van Hebreërs. Maar hierdie is 'n loflied aan God en aan Jesus, aan wie Jesus is. En as ons, jy gaan sommer bly staan, as ons vir jou dit klaar gelees het, dan sing ons nog 'n lied, dit 198. Maar kom ons begin ons Psalm 33 vers 1, 2 en 7. Kom ons staan en sing ons lekker saam.
vir Hebreërs 1 se eerste vers, 4 verse. In die ou tyd het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur profete. Maar in hierdie eindtyd het hy met ons gepraat deur sy seun, omdat hy aangestel is erfgenaam van alle dinge en deur hom het hy ook die wêreld geskep. Ons het nou net daarvan gesing. Hy is die uitstraling van God se heerlikheid en die ewe beeld van sy wese. Hy hou alles in stand deur sy magtige woord en nadat hy die reiniging van die sondes bewerkstellig het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogstes. Hy is hoog bo die engele verhef. Net soos wat sy naam, net so het hy 'n naam geërf wat uitnemender is as hulle sin. Hy is hoër as die engele, hy is die een wat alles in stand hou. Kom ons sing lied 1, 9, 8, hy het 3 kort versies, kom ons sing al 3 die versies. Gaan verskeie gedeeltes deur die erediens vir jou lees uit die eerste 4 hoofstukke van Hebreërs. Ek wil vooraf bely, Hebreërs is regtig die mees ingewikkelde boek in die Nuwe Testament. Dis heel wat later geskryf, sê meeste van die teoloë. Het lyk of het eers hier 90, 95 na Christus geskryf is. En is baie duidelik dat die teologie al 'n bietjie ontwikkel het. En dat die vervolging vermeerder het, en dat die denkprosesse rondom wat beteken om Christen te wees, al 'n bietjie gevorder het. Hulle sê ook die Grieks, wat hier gebruik word, is die mees ingewikkelde Grieks in die Nuwe Testament. So, hoekom ek dit alles sê, is dit regtig een skrifteks wat een mens bietjie met versigtigheid moet lees, vir verskeie redes. Maar die grootste is, hier is sekere van hierdie goed wat jy nou gaan hoor by my vanoggend, wat al gebruik is om Christene is 'n bietjie die skrik op die lyf te jag, om so 'n bietjie bang te maak. En ek gaan nou vir jou verduidelik hoekom. So, ek gaan vir jou lees uit hoofstuk 2 en hoofstuk 3, die eerste gedeeltes, maar dan hou jou Bybel naby, want ek gaan weer teruggaan na 'n klompie net so tekste en verwysings in die Bybel, sodat jy die prentjie kan sien. So, ons gaan by hoofstuk 2 begin. Kom, ons bid net gauw eers saam. Ons doen het net hier uit absolute respect vir wie hy is. Ons het nodig om te sê, hierdie is die woord. En daar is 'n klomp verantwoordelikheid rondom die verkondiging daarvan, Here, wat ons wil erken in die teenwoordigheid. Maar ek wil weer sê, Here, ons het 'n absolute geloof, Gees van die Here, dat u geleentheid is hierdie gebruik om mense aan te moedig en te versorg soos wat net u kan, en daarop maak ons staat in Jesus' naam. Amen. Ek lees eers vir die 2 moeilike gedeeltes, wat ek sê al dikwels misbruik is,
om mense so 'n bietjie skrik op die lyf te jag. En dit is onder andere Hebreërs 2, die eerste 4 verse. Lees asseblief saam met my. Ek beloof dit sal net baie makliker sin maak. Daarom moet ons soveel te meer aandag gee aan dit wat ons gehoor het, sodat ons nie dalk wegdryf nie. Dis daai nie wegdryf nie wat al dikwels misbruik is. Want as die boodskap wat deur engele verkondig is inderdaad bindend is en elke oortreding en ongehoorsaamheid regmatig straf ontvang het, hoe sal ons dan ontvlug as ons so 'n groot verlossing veronagsaam? Hierdie verlossing is eerst deur die Heer verkondig en daarna aan ons bevestig deur hulle wat gehoor het, terwyl God dit verder bevestig het deur tekens en wonders en allerhande kragtige dade en deur gawes van die Heilige Gees wat uitgedeel het soos hy dit goed gevind het. En dan hoofstuk 3, ook die eerste 6 verse. Daarom heilige broers, en jy sal sien in die voetnote daaronder dat die woord wat gebruik het, gebruik is daar tekens susters ook. Daarom heilige broers, deelgenote van 'n hemelse roeping, let nou keurig op Jesus, die apostel en hoofpriester van ons belydenis. Hy wat getrou is aan een wat hom aangestel het, soos wat ook Moses getrou was in die hele huis van God. Hy is inderdaad groter heerlikheid waardig geag as Moses, soos wat die bouer van die huis meer aansien het as die huis self. Elke huis word immers deur iemand gebou, maar God is die een wat alles gebou het. Moses was wel 'n tempeldienaar, getrou in God se hele huis, tot 'n getuienis van wat verkondig sou word, maar Christus was as seun getrou oor sy huis, en ons is sy huis as ons bly vashou aan die vrymoedigheid en hoop waarop ons beroem. Net eers hierdie twee gedeeltes, hou jou Bybel so vas, gaan ek net te veel baie mee. Ek kan dit nie alles lees, dit is regtig complicated geskryf, en aanhalings uit die Ou Testament, en liedjies wat tussen gesit is, en moeilike argumente. Vriende, kom ek sê dit nou maar, die ding wat my by Hebreërs uitgebring het, en my daar vasgehou het vir die hele week, is dat in die eerste plek, ek maar weer mense hoor sê het, selfs van my, dat pas op, Hebreërs waarsku jou, dat jy, as jy nie sekere goed doen nie, dat jy jou verhouding met die Here Jesus kan, met ander woorde, verloor, jy kan backslide, en op die oend is die verhouding tussen jou en die Here daarmee heen. En dit klink amper so. Hierdie eerste gedeelte wat ek vir jou gelees het in hoofstuk 2 sê, as die woord wat deur engele gebring is, en mense nie daaraan gehoorsaam is nie, regmatig gestraf het, hoeveel te meer hierdie, en dit is scary om het te hoor. En in die tweede plek sê hy weer, julle moet nou keurig let, want julle, Christus het julle gebou as 'n huis, en as jy deur Hebreërs gaan lees, dan is daar nog tekste, wat sê jy moet versigtig wees, en ek vraag vir myself, wat is dit waarteen Hebreërs my wil waarsku? Want Romeine 8 sê, jy kan nie jou verhouding met die Here Jesus verloor nie. En dis nogal vir my 'n tekst wat baie naby aan my hart is. Ek kan nie uitglip uit jou verhouding van die Here Jesus nie. Ek twyfel of ek het kan opgee en wegloop. Ek weet daar's mense wat klim dat hulle kan, maar ek was nog nie in daai ervaring nie en ek twyfel of dit moontlik is. Maar seker. Maar kan dit wees, vriende, dat ons te besig raak, te laks raak, te lui raak en dan op die ou end as jy dan nou sterf voor die regterstoel van die Here kom en hy sê vir jou sorry, jy was nie genoeg in die kerk. Jy het nie genoeg jou Bybel gelees nie, enzovoort. Is dit wat in die broers ons wil waarsku? Jy weet nou, ek gaan sê nee, nee. Ja, jy het goed, ek gaan sê nee. Die vraag is net, wat is dit? Toe gaan kyk ek net na die werkwoorde binne hierdie eerste 4 hoofstukke. Wat is die goed wat hy sê, wel sê, wat ons moet doen? En ek wil vir jou vinnig daarop wys. Kyk gou in 2 vers 1, ek het nou vir jou gelees, staan daar, jy moet aandag gee. Dis die werkwoord. In 3 vers 6 staan daar, jy moet bly volhou en jy moet jou beroem op jou verhouding met die Here Jesus. In 3 vers 12 sê hy, jy moet waak. Dis 'n woord baie bekend aan ons.
Vers 13, spoor mekaar aan. Help mekaar om te onthou. Vers 14 in hoofdstuk 3 sê, jy moet stevig blijven vasthou aan dit wat jy het in die Heere Jesus. Hoofdstuk 4, vers 1 sê, jy moet jezelf beuiver om in een verhouding met die Heere Jesus te blijven. 4 vers 14 sê, jy moet stijf vasthou. En 4 vers 16 sê, jy moet nader kom aan die Heere. Dit is die werkwoorde. Met andere woorden, daar is een totale afwezigheid van doendinge en offer en vergifnis en daar goed, wat ons in die ander Bybel diksel van kry. Hierdie is verhoudingswoorde. Dit is soos om te sê, jy is in een verhouding met iemand en jy moet die intimiteit met die persoon beskerm met jou hele wese. So, die werkwoorde wat daar is, maak my nie bang nie. Dit voel nie, ek moet iets doen of iets gee of ek kort iets, of ek kom iets kort. Inteendeel, woorde van intimiteit werk vir my. God is liefde, en het een verhouding aan my, en het vir my bewys. Wat is dit, waartien hy waarkie? Nou wil ek hee, jy moet gauw saam met my kyk in hoofdstuk 3 en 4. Hier is die stedel. Drie vers 11, staan daar die woord rus, sien julle? Daar verduidelik hy, dat selfs na Moses en na die woestijn, het die volk van God nie rus gevind nie. Dan, as jy net een bykie aangaan, stel een woord, hoofdstuk 3 vers 18. Hy sê, hulle het so moeilikheid gemaakt, dat hy gesê het, julle sal nie in my rus ingaan nie. Het gaan oor rus. Die derde keer, vers 19, rus. Vers 4 vers 1, kom die woord rus weer, sien julle dit? 4 vers 3, staan het sommer twee keer, rus, rus. Dan in 4 vers 4, praat hy weer van die 7e dag, het God van sy werk gerus, en dis die behoefte wat hy het, maar hy het nie in sy rus ingegaan nie. Vers 8 sê hy, Josua het hulle nie tot rus gebring nie, want hy het gepraat van 'n ander dag van rus. Dan in vers 9 praat hy van Sabbatsrus. Vers 10 praat hy twee keer, want wie in sy rus ingegaan het, het self gerus soos hy van sy werke, soos God van syne. En dan in vers 11, dan kom het weer, beuiver jou vir daardie rus. Hy sê, daar is 'n dag waar jy die rus kan vind, en dit is vandag. Dit gaan nou sin maak. Moet nie my so kwaai aan kyk. Wees gegoof my die skuifie, asjeblief, Theo, wat ek daar extra opgesit het. Vriende, net een Griekse lesie, vinnig. In die Bybel is daar drie woorde wat gebruik in die Nuwe Testament, wat vertaal word, wel meer, maar hierdie is die drie vervolgen. Vertaal word met rus. Die een is anaposen, dit word geweldig baie gebruik, maar spesifiek nie hier nie. Maar wel kate of kata, posen, en Sebastimos is daar een keer wat hy praat van die Sabbatsrus. Daai woord, kateposen, word nou 8 keer hier gebruik. Rus, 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 rus. Ok, kyk nou weer vir my nie vir die screen. Nee? As jy gaan kyk wat beteken daai woord, in hierdie context, dan beteken het, daar moet binnen jou in die verhouding met God, een sekerheid wees, dat jy in sy teenwoordigheid leef en gemakkelijk is met jouself terwyl jy daar is. Daar moet juis een verhouding wees met die Here, wat jy voel, jy skuld om niks. Jy hoef niks te doen om hom te impress nie. Ons allemaal ken sulke type verhoudings, waarbinnen jy net kan wees wie jy is. Maar nou, 90, 95 jaar na Christus, voel dit vir die skrywers, en ek gaan nou vir jou wys, dat hulle dit begin mis het. Daai gemaklikheid in die teenwoordigheid van God. Daai liefde wat tussen God en mense vloei, sonder dat iemand daarvoor hoef te werk. En daarom is die werkswoorde goed soos beuiver jou vir die intimiteit met God. Hou vas aan wat jy reeds het. Celebrate dit wat jy het. Het is vir hom geweldig belangrik.
Die volgende waarheid is om ons te vragen: wat is die Godsbeeld? Wat is die Jesus-prentjie? Wie is die Jesus wat hulle wil hê ons met so'n verhouding van rus mee het? Met wie moet ons daar die woord, daar die verhouding het? En dan is het baie duidelijk. In hoofdstuk 1, het ek nou vir julle stukje daarvan gelees, dan is hy die een wat met ons praat, met ons communiceer, tot vandaag toe, deur sy geest, het sê ons mekaar. Maar, ek glo regtig dat baie keer, tussen dit wat ek sê, en dit wat my geliefdes moet hoor, daar binnenkant is die totale demoniese wereld. Voel jy ook so nou en dan? Ek glo nie in te veel demone en dinge sê, maar ek kan nie glo dat sy of hy nou net gehoor het, wat dat ek dit so sê nie, want dis nie wat ek bedoel het nie. My hart was opreg en goed, maar my woorde was blijkbaar verkeerd. Gebeur dit met jou ook? Gewoon ek ben nie eensam wie jy leef. Nee. Intimiteit beteken dat jy nader aan mekaar se woorde en die betekenis daarachter verstaan. Ons hoor wanneer Christus met ons praat onder een woord. Hoofstuk 2 sê, hy is die skepper van dit alles. Hy is die bouwer. Hy is die versorger. Van wie? Van ons. So met andere woorde, Hebreërs sê, ons kan communicatie, ons kan intimiteit verloor met die een wat my gemaakt het, met andere woorde, die een wat my die beste ken, wat my kan heel maak van wat iets fout is. Ek kan nie my ewigheid verloor nie, maar ek kan genesing verloor. Hoofstuk 3 sê, hy is meer as engele. Ek weet nie of daar al engele aan jou verskyn het, en as het is mense wat het sê, het is een ongelooflike ervaring. Dit het nog in my gebeur nie. Maar as al die engele aan jou verskyn, is dit niks in vergelijking met die feit, dat die Here Jesus aan ons wil verskyn. En binnen ons wil woon, en tussen ons wil wees. Dit is die intimiteit wat die Hebreërs sê, ons sou kon verloor. Hoofstuk 4 noem die Hebreërs skrywer om ons broer. Jou familielid. Weet nie hoe ver jy van jou familie vervreem is nie, maar dit is nogal een eensaamheid. En die Hebreërs skrywer wil hê ons moet dit nie mis nie, ons moet die broederskap tussen ons en Here Jesus beleef. Hoofstuk 5 sê hy is meer as Moses, dit vat baie. Met ander woorde, as alle hierdie goed wat Moses gesê en gedoen het, as daar goed is, want as jy dit lees en jy een verhouding het of een beeld begin kry van die Here wat jou bang maak en intimiteit van hom ontneem, dan sê hy, skies, wow, het gaan oor Here Jesus en nie oor Moses. Nie. Hoofstuk 6 sê hy is die hoëpriester en hoofstuk 7 sê hy is die hoëpriester volgens die priesterorde van Melchisedek. Wat wil ek vir jou sê? Kom op begin met een baie stuk persoonlijke belydenis. Julle sien, ek het nog steeds my pilaartje nodig. Ek gaan hom mis. Maar dinsdag gaan ek vir my rhizotomy en dan behoorde ek hom nie meer te heen. Maar vir die afgelope 3 maande het ek een goeie verskoning om die goed waarover ek geweldig passievol is nie te doen nie. Ek is passievol om langs die strand te stap. Maar as jy elke nou en dan as jy gaan stap, jy kan net een kort enkie stap, moet gaan sit, sodat jou rug kan relax, sodat jy weer een kan loop, dan is dit baie goeie verskoning om het nie meer te doen. Nie, alhoewel ek passievol is daarover, en is daar goed vir my, en is verseker goed vir my mense. Nee? Want ek sorteer my emoties daar, dan kom ek huis toe, dan is ek lieflik. Nee? Ek kan al so my mense sy oor sien, hulle sê, denk jy, nou, ek gaan stap he. Maar ek het vir 3 maanden rugpijn nou tot die volgende dinsdag toe, so ek het een baie goeie verskoning om te gaan nie, want ek stap en dan sit ek op die grond, dan kom sê die honde vir jou, hulle kan nie verstaan, hoekom sit jy? Even. Ek is passievol oor motorfietsry. Maar ek het een baie goeie verskoning gehad die afgelope 3 maanden, om nie buitenkant de radius van min of meer Philadelphia en Blouwerstrand te ry nie. Alhoewel, dit regtig, dit is een van die grootste passies van my lewe, ek het van so'n klein sientjie afgedroom om een bike te kan ry. En ek kan. Maar dan kom ek altyd doen het al minder. Ek is passievol oor my werk. Ek kan nie glo en ek het al dikwijls gesê dat mense my betaal om te doen wat ek doen nie. Maar as jy pyn het, dan stel jy makkelijk uit om daar extra myl te loop. En myself motiveer om die aand terug te kom kerk te, want die naaktheid is my rug tamelijk opgedol. Maar ek is passievol oor worship. Maar ek het een rede om al een minder daarvan te doen. Ek het goeie vriende en familie
En ek is regtig passionate oor hulle. Maar ek het 'n goeie verskoning afloop 3 maande om al minder te sien. And it suits me fine. Ek is amper bang om dit te sê. Oor my gesin, dit is my lewe. Nee. Elke maandag gaan braai ons, want my kinders is nog naby, en dan sit ons om die tafel, en dan speel ons skoeprammie, en dit is nogal kompeteren, daar is competitie. Nee. 3 maanden laas, ek kan nie lang genoeg reg opsit. Goeie verskoning. Nou volgende maandag die meer verskoning, ek is terug vir 'n fight. Nee. Ek is passievol vir al oor my vrou. Dit is my kans op lewe. Maar kom my ochtend in my kop dat ek selfs sal verskonings uitdink om nie met haar die extra mil te loop. Met ander woorde, ek is al hoe besiger met goedjies wat nie vir my intimiteit bring nie, soos YouTube en die nonsense, en al minder die goed wat rare vir my saak maak. Hoekom vertel ek jou die story? Vriende, dit voel vir my die afgelope 3 jaar het COVID ons juis 'n verskoning gegee om 'n klomp goed wat hier belangrik is, voor nie dankie te sê. Die vraag is, as ek teruggaan na die werkswoorde toe, nee, het voel ons of COVID, ag en sommer ons vrese daar rondom, en ons passie om te probeer te herstel wat ons verloor het, en ons vrese onder beheer te kry. Ja, ons het ook vrese gehad, ons het ook gedink, ons gaan die kerk se deure toemaak, want ons nie financieel gaan oorleef nie, en die mense gaan nooit weer terugkom nie, enzovoort. Maar die Hebreërs, eerste 4 hoofstukke, vra, wanneer laas het ons moeite gedoen om aandag te gee aan hierdie verhouding met die Here Jesus, hoe dit ook al nou vir my of jou werk, of het nou kerk toe is, of worship is, of langs die strand stap, of 'n slag net weer gedisciplineerd Bybel te lees, of regtig te bid en te sê, Here, hier is my hart, ek het te verlange na U. Wanneer laas het ons mekaar aangemoedig, jy moet volhou hiermee, jy kan nie jou ewigheid verloor nie, maar jy kan jou rus verloor. Jy kan daai vryheid om in die teenwoordigheid van die Here Jesus te leef, die vryheid om te sê, hy sal my antwoord wanneer ek 'n vraag het. Hy sal my nie alleen los nie, of het ons dit al begin betwyfel. Wanneer laat ons beroem op ons verhouding met die Here, is ons waaksaam oor die intimiteit tussen my en medegelowiges, my broers, my susters, en so al die Here. Spoor ons mekaar aan. Vra, so wat het jy gelees in die Bybel die afgelope tyd? Wat het die Here vir jou ontsluit die afgelope week? Dis nie lelik nie, dis blankstel, dis aansporende intimiteit. Stewig bly vashou, want laas het jy vir jou metgesel, jou geliefde, wat ook al, gesê, ek wil slag vir jou bid, want ek weet jy gaan deur 'n moeilike tyd, en ek is bang, jy beleef dat die Here nie by is jou nie. Hou vas, my vriend, kom ek bid vir jou. Hy sê, ons moet ons beywer, ons moet vashou, ons moet nader kom aan die Here. So is my pleidooi. In die eerste plek wil ek hê jy moet by my hoor, dat as jy Hebreërs gaan lees, die intentie hiervan is rarig nie om te sê, dat jy so kan backslide, en daar is nog sulke waarskuwings in die res van die boek, dat jy jou verhouding met die Here kan los. Hy sê later aan, dat die Here Jesus gaan nie 2 keer vir jou gekruisig word terwille van die intimiteit tussen jou en hom nie. Dis harde woorde, vriende. Dis harde woorde, kan maklik misbruik word. So asseblief, as iemand het vir jou gesê het en jy het 'n vrees daarvoor, en daai vrees motiveer jou om 'n verhouding te bly met die Here, want net nou verloor jy het, dan kom jy voor die troonstoel, en dan sê die Here, nee, jy was te laks en te lui, dan vra ek vir jou verskoning vir alles wat 'n predikant is wat het vir jou gesê het. Hulle kan dalk 'n ander teks daarvoor gebruik, maar hulle mag nie Hebreërs daarvoor gebruik, en dis nie die bedoeling nie. Hebreërs is geskrywe aan mense wie hulle onbeskryflik lief het, met wie hulle baie intimiteit het, of hulle regtig swaar kry. Die was jy om het vir hulle moeiliker te maak nie. Die tweede ding is, die hele idee van die eerste 4 hoofstukke van Hebreërs is om te sê, God het 'n behoefte dat jy by hom rus vind. Daai behoefte kry ons die hele Ou Testament deur. As God, as hy geskep, praat word van die skepping van God, want ons nou net gesê, die Here Jesus was die medeskepper van die wêreld, dan sê ek het 'n behoefte dat jy 1 keer in 7 dae net intimiteit.com beleef, kom sit hier by my.
Respecteer van jou werk. En of het nou sonnig is of saterig is, die vraag is net, wanneer laatst het jy bykie gerus van jou bezig wees? Ek lees nou een boek waar hy sê, dit voel vir hom God kry om jy gevangen. En dis wat hier aangaan. Hy het sabbatsjare, 49 jare, jubeljare uitgesit. Maar nou sê die breed, het nooit gewerk he. Mense het nie tot rus gekom nie, nooit nie. Behalwe nou, wanneer ons die Heer Jesus ken, dan kan jy enige tyd, dag of nacht, kan jy na hom toe gaan en sê, Heere, my rus, my intimiteit, my wees by u, is geskaad. En wat die rede ook daarvoor is. Ek vraag jy, Heere, gee my een nieuwe behoefte en een nieuwe vermoe om aan hieraan vast te hou aan wie u is en wat u vir my gedoen het. Dis rus. En dan verduidelik hy verder, hy sê, verby is die tyd dat mense vir jou kan probeer sê, jy moet dit en dit en dit en dit doen, en jy moet aan hierdie wette gehoorsaam wees, en jy moet soveel dankoffers gee, en jy moet soveel keer dit doen en so aan. Verby is die tyd, want in hoofstuk 5 en 6 en 7, verduidelik hy dat Jesus die hoëpriester is, volgens die priesterorde van Melchisedek, wat een groter orde is as die van Moses. Hy ander preek aan die tyd, maar gaan lees het gerus. Ons moet ons intimiteit met die Here terugkry. COVID en die hele pandemie het baie daarvan gesteel. Ons het bang geword vir mekaar. En het een goeie verskoning gewees om mekaar liever nie in die oor te kyk nie en daarby te kom. Ek sê nie, jy moet ophou om distance te hou. Ek sê nie, jy moet ophou om een masker te dra nie. Jy moet jouself versorg, is jou verantwoordelikheid. Maar ek wil hê, jy moet iets van die intimiteit wat ons gehad het, weer terugvind. En dis maar hoekom ek in Hebreërs vasgesit het vir 'n week en het vir jou gebring het. Kom ons bid saam. Ons het die behoefte na u, Here, ons kan nie anders nie. En daai behoefte is nie sekere tye minder as ander tye nie. Want u is die kroon van ons bestaan, u is ons skepper God, u is ons verlosser. Ons kan nie sonder u leef nie, Here. So kan ons ook nie sonder ons broers en susters nie. En dan vra ons, Here, kom help ons om mekaar weer aan te spoor, om mekaar weer aan te moedig, mekaar weer te herinner, Here, aan wie is, wie ons is, hoe lief jy ons het, Here, wat een besonderse intimiteit en vreugde en spontaniteit, Here, in een verhouding kan wees met u. Dat ons kan sê, u mag maar alles van my weet en ken, en ek trots is daarop. So sê ons hiermee, Here, kom Gees van die Here, gee ons die regte woorde, laat ons positief praat oor mekaar, laat ons mekaar aanmoedig tot intimiteit. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Oké. Dankie vir jou geduld. As jy die bediening hier wil doen met jou offergawe, dan kan jy dit nou doen. Thank you.
Kom, ek wys langs julle paar afkondigings. Eerste een is Magda Knight, hulle vriende, weet julle, het al 17 jaar bediening daar in Elbow Gardens, ja, dit is daar by Eysterplaat. En hulle is op soek na iemand of meer as een persoon wat bereid is om te help tussen 3 uur en 4 uur op een donderdagmiddag. As ek klompie seuns tussen 8 en 13 jaar oud, wat ook om sonnaarskool hee, en is bedrywige klomp. Jong manne, maar as jy lus is om deel te wees van die bediening, laat weet asseblief vir ons om op die kerkkantoor, sal ons jou in verbinding bring met Magda. Dan die volgende een is, daar is Malva pudding, verlede week was het chocolade pudding, en jylle was min of meer vinniger so toe op pad, as wat ek jylle nog gesien beweeg het, maar jylle gaan vandag kan jylle Malva pudding koop, is 20 rand een bakkie, dit is regtig spotgoedkoop. Ons samel bykie geld in vir BMD, waarmee ons allerlei goedkies doen, soos bijvoorbeeld die groente plant wat ons het, ons wil groente plant in vir die jong mense in die ekohuise en so, en wil ons een bykie behoorlijke groente gee. Maar so, help ons mekaar oor en weer, maar as jy mafelpoeding wil huis te vat, is jy welkom gauw te kom koop na die tyd. Daar is koffie en thee ook, so dis gratis, jy kan net kom drink, die mafelpoeding nie koop. Nagmaal, ons het volgende nagmaal gehad, ons het volgende sondag in die aanddienst, en dan die 26e het ons hier in die 10 uur dienst nagmaal. En dan die tweede laaste een, is dat, dit pla jou nie vreselijk baie nie, maar dit is nou lang naweek, dan is dit die laaste 8:30 dienst, en maar die schoolvakantietijd is daar nie 8:30 dienst, is net die 10 uur dienst, so jy mag ook een paar mense sien wat jy langklaas gesien het, wat skielik 10 uur dienst te kom. En dan die laaste een, daar is een uitreik na Calitzdorp, Neil doen het elke jaar, vriende, hy het daar goeie contact met die gevestigde bediening onder die jong mense dan Calitzdorp, en hulle gaan kuier ook sommer vir die ouwe mense, hulle het rare goeie gemeenskapsprojekte, en hy wil met alweer jong werkenis, jong mense, met enig iemand wat lis is, vir so'n lekker uitruik, wat wil saam gaan, contact asblief vir kerkkantoor, en maak ons jou contact met Neil, of bel vir Neil self, julle sal hom sien, hy gaan so oor 2 of 3 sondag, gaan hy een slag in die sondagochtend preek ook, dan kan jy so met hom praat. Ok. Ek nou jy om saam my die dienst af te skryf met julle, af te sluit met lied 509, julle het gehoor, Salome het ons daarop voorbereid, op berge en dale, ons sing daar van die eerste, die tweede en die vierde vers, kom ons staan, ons vind het lekker saam. Oh,
soos Elmarie ons elke keer herinner, die seën is my voorreg om jou te seën en aan te moedig, en dan die lied wat ons daarna sing is vir mekaar, om mekaar aan te moedig. So kyk asbief van die woorde, kyk na die mense langs jou as ons dit sing. My voorreg is om vir jou te sê, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader, en die gemeenskap, die inwoning van die Heilige Gees, sal met jou wees, met jou bly, hy het jou beloof, en hy maak sy beloftes waar. Amen.